Welkom in Lis Meyering se kombuis. Ons gaan die kombuis verander in iets spesiaals. Lis, dis vir my so 'n groot voorreg om hier in jou kombuis te sit. Ek kan eintlik nie glo dit is waar ek vandag myself bevind nie. Ons het tydens die Grendeltyd het ek jou Facebook-plasing gesien oor jy wat 'n kombuis geverf wil hê en jy het gevra wie kan dit vir my doen in 'n bietjie my tema en ek het dadelik 'n geleentheid gesien om iemand bly te maak. So dit is waar ons vandag is. Ek kyk om my en ek sien jou kombuis en my vingers juk om iets moois in jou kombuis vir jou te skep. Nadine, ek voel of ek in 'n droom leef. Ek moet vir jou sê baie dankie. Dankie vir jou en vir Chokopyn want ek het nooit in my wildste drome gedink dat so iets sal gebeur nie. Ek wou maar net iets positief en happy plaas op my sosiale media, op my publieke Facebook bladsy. Ek is jammer vir die honde wat hier agter blaf. Jong, jy weet 'n huis is nou maar 'n huis. Huis. So dit is vir my die grootste vreugde dat so iets kan gebeur. Ek voel soos hy kinders wat jy weet wat 'n droom het en dan maak iemand dit vir hulle waar. Dankie. Ek het na jou foto's gekyk en dit het dadelik my laat voel dat dit iets anders is, iets kreatiefs en ons hoef nie noodwendig by 'n tradisionele wit en rooi Mickey Mouse kombuis te bly nie. Ons gaan speel met kleur, ons gaan speel met tekstuur en ek het so baie idees wat hier in my kop besig is om rond te maal. Lis, jou yskas gaan ons verf. O, wonderlik. Jou muurteels. Kan Chokopaint mure en teels en yskaste en kaste kan hulle alles doen. Choco kan feitelik alles doen. So ons gaan met Choco paint jou kaste oorverf, jou muurteels, jou yskas. Rotang, jou rotang maandjies, ek het vroeër na hulle geloer, ons gaan hulle verseker 'n leksel verf gee. En ons gaan met ons paintmaster reeks gaan ons seker maak jou plafon is mooi geverf. Wonderlik. Jou mure is mooi vars oorgeverf. Wat doen ons met hierdie lelike tralies wat ons almal nou maar moet hê? Ons gaan kreatief dink. Ek sal aan 'n kreatiewe plan dink. Ons sal seker maak dis pragtig. Wonderlik. Kan ek jou wys? Lyk ons asseblief. Ek het gaan kyk op julle webwerf. Na al die wonderlike kleure. En wat my nogal interessant is elke kleur het 'n naam by. Waar kom daai name, maar soos 'n persoon se naam by? Choco is gefokus op werkskepping en bemagtiging. So elke verfkleur is vernoem na 'n mens wat in ons fabriek werk of 'n mens wat deel van die projekspan is en elke dag verf. En die hele verpakkingsproses is voor deur mense en mense se hande behartig. So daar is 'n vrou wat sit en linte knip. En daar's 'n vrou wat sit en die linte vaspind. Die verpakking is so mooi. Dit is die gevoel wat mens met ander dis daai energie wat mens bykry. Absoluut. Die man wat die verf in die potte gooi is doofstom. Sy naam is Godfrey en sy kleur is Godfrey's Glimps. Gister het ek mense by die fabriek gehad en ek sê vir hulle dit is passie. As jy in die fabriek instap, is dit 'n storie van passie, 'n storie van omgee en 'n storie van verskil maak. En dit is wat ons in jou kombuis ook gaan laat gebeur. Ja, my huis is gebou op hartstog. Jy weet want hier kom al die kreatiewes in ons bedryf kom kuier hier en baie keer as hulle net bietjie huislikheid soek of 'n bietjie kos of so. Jy weet om kuier en inspirasie. Hier en werk wijn, ons jy nog en wy en maar hulle is gewoonlik honger. En ons repeteer ons shows hier so hierdie is 'n absolute dis so Chokopyn. Jy weet dit is 'n plek waar ons skep met hartstog. Dit is lekker. Ek kan nie wag om dit saam gaan ons saam gaan ons dan iets baie mooi skep. Jy het vroeër gepraat van James Jade. Ja. So daar is James Jade. Naya's new is ook so jade kleur. Hy is net donkerder. Ja. En dan hier's 'n paar ander voorstelle wat ek kan maak, bietjie night. Beautiful. En dan is daar kyk, rooi, swart en wit is ook gorgeous, maar ek het gedink omdat die sitkamer 'n blou, jy weet, het, en hy vloei daar uit, is dit miskien al daai kleure is ongelooflik. Vertel ons waar kom jou liefde vir Mickey en Minnie Mouse vandaan? Dit interessant genoeg is die weet jy dat dit die derde bekendste handelsmerk logo in die wêreld is.
Eerstens is die Christelike Kruis, tweedens is 'n koeldrank maatskappy. Ja. Almal weet van wie ek praat. En derde is Mickey Mouse. Ek dink Walt Disney was 'n genie. En ek dink die vreugde wat hy vir die wêreld gebring het met hierdie muise, benewens al sy ander karakters, is absoluut. Waar weet jy van 'n logo wat vir soveel dekades al, Mickey is 90, né? Hy's 90 jaar oud. Ja. Wat so standhoudend is. Dis sag, dis vriendelik en is wonderlik as jy nou kyk in elke taal het nou sy eie naam vir Mickey en Minnie Mouse. Byvoorbeeld in Italiaans is dit 'n Topolino is Mickey en ja. Topolina is Minnie. Is Minnie. So elke so is dit deel van die menslike kultuur. Feel good stories. Yes, en as jy nou kyk na hierdie, die Art of Mickey Mouse. Dit het my so opgewonde gemaak vroeër. Die Disney groep het daai tyd se 100 beroemdste kunstenaars, visuele kunstenaars in die wêreld gevra om Mickey te interpreteer. En mense dink dit is so 'n spesifieke logo dat jy niks daarmee kan doen nie. Kyk hoe het Keith Haring is baie beroemd. Dit byvoorbeeld arme Vincent van Gogh is ook met die oor waar die oor af is. Al die verskillende, so dit is vir my wat in 'n huis groot geword het van visuele kuns. This is art. Mickey is en Minnie is kuns. My vingers juk. Ek kan nie wag om weg te spring en hierdie in jou kombuis iets moois te skep nie, iets wat jou opgewonde gemaak en gelukkig gemaak lys. Dit gaan vir my 'n reuse voorreg. Wel, my hele lyf juk van opgewondenheid. Maar jy het vir ons gesê jy's op pad waarheen, vertel vir ons waarheen is jy op pad? Ek moet Kaap toe gaan om 'n funksie vir 'n groot korporatiewe plek te gaan doen wat aanlyn gaan uitgesaai word met jy weet met al die protokol en so aan die plek. So ek gaan weg wees vir omtrent so 10 dae. Dan is dit jou keuse of jy dan wil kom en of jy wil hê dit moet gebeur terwyl ons hier is. Ons natuurlik sorg dat alles uitgepak is en jy weet uit die kombuis uit is en so. So dis julle besluit. Ek het dan nogal hieroor gedink en ek dink wat ek graag sal wil doen is om jou kombuis te verf terwyl jy hier is. Heerlik, dis 'n surprise nie. En dan kan dis 'n surprise you. En dan wanneer jy terug is vanuit die Kaap, dan is hierdie een groot verrassing wat op jou wag. Ek sal dalk vir jou stem boodskappe stuur om te sê. O ja. Lys, ek is besig om jou deur te gaan. Gaan jy vir my so 'n bietjie clues gee of niks? Ja, ek sal. Maar klein clues. Net klein clues. Net klein clues en dit moet vir jou 'n reuse verrassing wees as jy hier instap en die. Wat weet jy wat hierdie honde wat so blaf, gaan vir my die nuus blaf. Goed. So jy moet hulle maar weghou dat hulle nie jou geheime weggee terwyl ons hier is. Ek sien werklik baie uit en ek baie dankie. Ek dink ek het 'n paar verrassings wat ek in my mou voel. Ek voel so bevoorreg. Dankie. Dis 'n groot plesier. My gesprek met Liz het my nog meer geïnspireer en ek kan nie wag om te begin met die transformasie van haar kombuis nie. Maak seker jy kyk môre na wat alles in hierdie spasie gaan verander en dalk kry jy 'n paar lekker idees.